gou die recording. Okay. En ek is baie bevoorreg vanaand om saam met julle te kuier en te wees met hierdie Bybelstudie. Dit is ons vierde recording en ons gaan vanaand so 'n bietjie nog dieper in beweeg. Ons nou die vorige weke praat ons nog steeds van die skriftuurlike fondasie en fundament van die woord en hoe belangrik die woord is in ons daaglikse lewens as kinders van die Here, as mense, en hoe die woord ons help en hoe belangrik dit is om die woord te interpreteer volgens die woord, op grond van die woord eerstens. En dan ook die konteks te verstaan van daardie woord, jy weet. So dit is almal belangrike aspekte wat ons sal moet na kyk en vir onsself bybring. So vanaand wil ek gou net ietsie met u deel weer eens en vir u sê hoekom doen ons hierdie Bybelstudies? Hoekom doen ons teologie? Hoekom doen ons praktiese Bybelstudie soos wat ons dit nou op die oomblik doen? En ek wil net gou sien waar is my share button hier, so ek wil gou vir u wys gou. Ek het die skrif nou natuurlik nou op die skerm. Ek wil net die regte ene kry nou en ek hoop dit is die regte ene wat ek nou gaan share. Moet ek dit gou sien? Is nie daar die ene nie, jammer. En asai. Dat u net kan sien wat ons deel, reg? So, hoekom is dit so belangrik? Hulle noem dit die 5 redes hoekom Christene teologie moet studeer. Hoekom ons regtig die woord moet studeer. 5 redes. En ons het nou baie begin klem lê op die een rede, soos julle op die skerm kan sien, naamlik om my en u kennis met God te verdiep. Deepen your knowledge of God. Jy kan hom ons duidelik sien op die skerm, né? Ja, bos. So hulle sê hierso hierdie mense sê dit is nou hierdie teologiese is 'n college ouens, hulle praat hiervan en hulle sê dit is Global University. And 5 important reasons Christians should study theology. En hulle noem dit daarso deepen your knowledge of God. Dis die eerste rede. En daai was so belangrik vir ons om nog dieper te gaan. En ek sê altyd 'n mens gaan nooit ophou leer nie, maar jy gaan altyd jouself kan verryk en ontwikkel vorentoe in die Here en in jou verhouding, in my verhouding met ons verhouding met die Here. En hier sê hulle, the central pursuit of theology is to better understand God's nature and how he works in the world. En dit is baie interessant. En baie kere dan verstaan ons nie God nie, ons verstaan nie sy natuur nie, ons verstaan nie sy werkinge nie. En dit is waar die vyand baie kere met sy leuns inkom en verwarring bring. Selfs tussen mense ook selfs tussen die persoonlikhede van mense, dan kom hierdie tipe van goed in en dit bring verwarring. Dis so. En dan die tweede rede is defend your faith. So hulle noem dit hierso, hulle sê elke dag oral oor die wêreld in word Christene uitgedaag om hulle geloof te verdedig, dit wat hulle glo in die Here in. This is why it's vitally important for Christians to know not only what they believe, but why they believe it. Theology seeks to understand the central beliefs. So die eerste ene gaan wees, byvoorbeeld, jy het die kennis, jy ken. Maar die tweede ene gaan wees om te verstaan waarom, hoekom, you know? En dan is dit so belangrik want daar is so baie valse leringe wat in die wêreld omgaan. Dit is so. Ek gaan vir een aksie net gou noem en ek wil dit gou net opbring dat ek myself weer kan regkry oor dit.
Nou daar's 'n groep wat genoem word the Branch Davidians. Julle kan dit self gaan opsoek op die internet. En hierdie ouens het hierdie een ou het weggebreek van, as ek reg is nou, die Seventh-day Adventist. Reg? En ek het gou myself vind om dit te kry. Dit is mos tot daai ene. Ja. En wat gebeur het? Hulle toe 'n tak gaan stig, né? Hulle het verskillende goed begin glo en hulle het nou 'n tak gaan stig, om dit so te stel. En toe op die einde van die dag, toe het hulle die woord so verdry dat hulle begin smokkel het met guns, met vuurwapens. Hulle wou nie hê mense moes sommer op hulle grond kom nie. Hulle het met die FBI en die DEA, as ek reg is, het hulle vasgesit in Amerika en daar skoons 'n skietery uitgebreek. Reg? Van hierdie groep af. Dis nou 'n sogenaamde Christengroep. Okay? En dan was ook 'n klomp ander goed wat gesê was rondom hierdie groep wat hulle ook gedoen het. En deur kinders te mishandel, vroue te mishandel, ek weet nie, daar's nog 'n klomp goed betrokke. Maar julle kan dit gaan lees op Wikipedia, julle kan dit gaan lees op die internet en dat 'n paar mense gesterf in hierdie skermutseling tussen die FBI en hierdie Christengroep. Maar jy sien wat gebeur het hierbaar is. Hulle het nie soos wie was die groep nou weer laaskie wat ons gelees het van, hulle het die skrif gaan ondersoek, kan u nog onthou? Ja, apostel, ek kan iets onthou. In die boek van Handelinge, kan u nog onthou? Ja. Ja. Nou gooi ek julle aan rood, nee. Ja, apostel, ek kan dit onthou, apostel, ek het nog nie aantekeninge gemaak dat ek aan dit kan. Is dit Levite apostel? Ek dink jy sal nie. Dat is in Nuwe Testamenten. Nuwe Testament, ja. Van Paulus het daar aangekom by hulle, ja. As warm, broer Christoon. Tessalonisense? Kom ons aan kyk. Waar is dit in die skrif? Ek wil dit gou probeer kry vir julle. Ek weet ek wil die skrifverwysing kry dat julle net kan sien. Daar's dit. Kyk hierso. Wie was dit? Tessalonisense. Handelinge 17 vers 11, né? Hulle sê, now these Jews were more noble than those in Thessalonica. They received the word with all eagerness, examining the scriptures. So dit was die Bereans, né? Bereans, okay. Van die mense in Thessalonica was rebellious, hulle het in opstand gekom teen die woord. En hierdie Bereans het gaan kyk, wat sê die skrif? Dis die nice ding van dit, hulle die skrif gaan ondersoek letterlik. So dis 'n baie belangrike aspek diebaar is, om die skrifte te gaan ondersoek, né? Okay. Right. Ek gaan nou vir julle gehou, ons gaan vanaand, as daar enige vrae wat julle het rondom defending the gospel. Ons gaan nou 'n bietjie daarin hardloop. Ons het nou al lekker gepraat oor van die skriftaal. Hier is so baie nog om oor te praat oor die skrifte diebaar is. Nog so baie. Maar ons beweeg stelselmatig in die rigting in. So hierdie Branch Davidians, hulle het letterlik jy weet, die skrif gevat, dit omgedraai en wow, dit het 'n groot gemors veroorsaak en waar hulle teen mekaar beklei het, letterlik fisies beklei het om geestelike leierskap, nie dat dit nie meer nog vandag gebeur nie. Ek lees dit gou uit 'n artikel het. Waar is dit nou? Die geestelike leier Howell, who acquired a position of spiritual leader from Rhoden, asserted it by changing his name to David Koresh. Hoor die woorde.
suggesting that he had ties to the biblical King David. Kan julle hoor die goed is wat aan die gang is? Ja. So hy het nou heeltemal van koers afgegaan en nou mense volg hom. En hy glo nou hy is hierdie geslagslyn van koning Dawid. Verstaan jy die baris? Okay. So hierdie goed gebeur. Ernstig. Die vyand kom en hy belieg en hy bedrieg iemand en daai persoon volg daai leuen en onmiddellik is dit 'n valse lering of is 'n kult of dit is way out there. Nou hierdie man hulle sê he wanted to create a new lineage of world leaders. Hoor hy woorde. This practice later served as the basis for allegations, dis wat ek gesê het, daar was sprake dat hierdie Koresh was committing child abuse en dit is hoekom, dis nie die ATF, daar's 'n naam vir hulle, 'n spesifieke naam, the alcohol, tobacco and firearms and explosives, dis hulle wat wou beslag lê op die wapens wat daar was, op die misdaad element ook, maar hulle het dit weggesteek. Nou, hulle sê wat gebruik was, 'n skrif wat gebruik was, Interpreting Revelation 5:2. Nou Revelation 5:2, wat sê dit? Kom ons kyk gou daarso. Is daar iemand wat naby is om my skrif te kry, Openbaring 5:2? Ja, apostel. En ek maar lees, apostel. U kan lees asseblief. En ek het 'n sterk engel gesien wat met 'n groot stem uitroep: Wie is waardig om die boek oop te maak en sy seels te breek? Nou, hulle sê hierdie Koresh man wat hom nou self Koresh genoem het, identified himself with the lamb mentioned. Ja. Hoor hy woorde? So. This is traditionally believed to symbolize Jesus Christ. Hy maak mos die seels oop, as ek reg? However, Koresh suggested that the lamb would come before Jesus, hoor die woorde, and pave the way for his second coming. Dit is hoe verdraaid dit kan raak. Ek gaan dit op die skerm gooi, dat julle bietjie net kan vinnig net sien, hoe lyk dit? Ek wil net hê julle moet regtig mense, hierdie goed is dangerous. Dis gevaarlike goed is wat na vore kom. En ek share gou my skerm dat julle net kan sien. Dis maar een geval, né? Onthou net dit. Dis een geval. Dit is nog nie eens wat van die ander klomp wat nog daar bestaan. U hoor wat ek sê? Was daar nie op 'n stadium 'n movie ook gemaak van hierdie aangeleentheid, die apostel? Dit kan wees. Dan sal ons een van die Jim Jones ook self. Dis reg, ja. En as 'n mens nog gaan gou na Jim Jones toe, ek gaan kyk gou. Ek kan ook vandag kyk Jim Jones. As dit nou Jim Jones, as dit Jim Jones. Ek dink dit is hy. Wat is dit? Ek is nie seker of dit nou die persoon is nie. Ek weet net as dit Jimmy of Jim Jones, dan moet ek my kop net reg kry. Ek dink dit is Jim Jones. Ek dink dit is Jim Jones apostel. Kom ons kyk gou hierso. Wat hierdie man ook 'n klomp mense gevat het. En hy het mense laat gif drink op die einde van die dag. Dis reg, ja. Omdat hy wel gesê het dat hulle gaan nou almal as Jonestown Massacre, daai is die ding wat ek soek, die Jonestown Massacre. En ek bring dit gou vir julle op. En dit is so gevaarlik, mense, regtig waar. Julle het die kinders wat hier nou kyk nie na die skerm nie, né? Nee, apostel. Okay. Was ek kan Lambert zoeken. En ek kan Lambert zoeken. Come on. Okay, dis so right. Alright, hier kom dit nou. Ek gaan dit nog vir julle opgooi.
dat julle dit kan sien. En dit is 'n mens moet dit in gedagte hou. Jy weet, ons wil so ons sien baie keer net die van hierdie goedjies rondom ons waar mense sê as jy nie 'n doek dra nie, as jy nie 'n hoed dra nie, dan gaan jy nie hemel toe nie. Ons kry baie daai gevalle, is ek reg? Maar ons is nie baie kere blootgestel aan hierdie groot goed nie. En tog bestaan dit ook rondom ons. So ek wys gou vir u dat u net kan sien. Jonestown, 13 things you should know about cult massacre. Ja. En hierdie ding het gebeur in 1978. Mass murder suicide. Ja. En Dit mense was 'n movie uit van hierdie ene, ja. ja, dis die movie wat uit is, weet ek van. Ja, Die ding, dis reg. 'n dierbares was so verkeerd. Dit was so verkeerd, regtig waar. En en jy kan sien dit was baie sad. Dit is ja, dit was tragies en mense het daarso. iemand geglo. Kyk daarso. Ja, Pastor Errol. Kyk daarso. Jim, is dit Jim Jones, ja. Ja, dis reg, ja. Kyk daarso. Ek wil net hy stukkie vir It is unfathomable now, as it was then, that more than 900 Americans, members of a San Francisco-based religious group called the People's Temple, died after drinking poison at the urging of their leader. Kan julle sien? Ja. Indoctrinasie. Ons staan nie op die woord van die Here hier nie. Dis reg. En dit is die gevaar. Ek dink het mos 'n paar mense mos weggekom voordat hierdie ding plaasgevind en ek dink dit is gevolg van vir dat daar 'n paar mense, twee of drie mense wat weggebreek het, wat die gevare gesien het kom het. Toe hulle weggebreek en toe die polisie, die FBI of something het hulle ingelig. En dis waar toe die leier moes agterkom dat inligting het uitgelek en dis waar hy toe moes kom het om hulle mense dat gif drink. Dat hulle moes glo dat hulle gaan almal hemel. So oor die 900 mense het gesterf van hierdie dinge. Ja, dis baie dangerous. Die leier het homself doodgeskiet of hy was doodgeskiet of hy het homself doodgeskiet. Hy het homself doodgeskiet het mos. Daar staan dit. Kan jy dit sien? Ja, hy het homself doodgeskiet, Okay. ja. Nou, daar is survivors gewees, definitief. En ons kan sien hierso. Ja. Daar is baie aspekte betrokke. So as ons nou dit moet vat, nee, sê ons byvoorbeeld die Jim Jones wat dit ons vra die vraag byvoorbeeld. What did the temple of wat is hulle name nou hierso? The People's Temple believe? You know? Ja. By of Jim Jones. Copy? Ons kyk gou wat hulle sê, wat die gesê word, né? Julle kan nog my skerm sien, hè? Ja, bos. Ja. Kom ons kyk hier. Ek probeer nou vinnig kyk wat ons kan sien hierso. Kom ons vat sommer eers ene. Kyk daarso. Nou sê hulle, hoor die ding. Christianity with communist and socialist ideology and emphasis on racial equality. After Jones moved the group to California in the 1960s, several locations throughout the state, including its headquarters in San Francisco, the temple forged ties with many left-wing political figures and claimed to have 20,000 members, though 3,500 is more likely.
Dan dit is maar basies wat hulle sê hierso. Van die dood natuurlik. En dan wil ek dit gou vinnig kyk. Hier is dit. Before he founded his church, Jim Jones, dit is natuurlik hoe hy nou lyk, julle kan ons nou sien daar ook, né? Ja, apostel. Had become interested in communism and frustrated by the targeting of communists in the US during the Red Scare. This, among other things, provided a clerical inspiration for Jones, as he himself described it in a biographical recording. I decided, that's what they say, and I quote, I decided, how can I demonstrate my Marxism? The thought was, infiltrate the church. So I consciously made a decision to look into that prospect. Sure. Verstaan? Baie gevaarlik. So, wat ek wil hê jy moet mooi kyk is, as jy nou kyk na hierdie man se patroon van hoe hy nou opgekom het, hoe hy nou begin het, dan raak dit gevaarlik as jy nie die skrif interpreteer met die skrif nie. Ja. En dit is 'n dangerous ding. En ek wil gou kyk hierso. Nou, julle gaan hier sien, as jy nou later moet kyk, the Latter Rain Movement. Nou van hierdie manne, wat gebeur? Hulle kom in kontak met vername mense ook, of hulle kom in kontak met mense wat nou al sterk is, en dan probeer hulle nou 'n band bou met hy mense. Dit is amper soos, wat is sy naam, Simon, wat is hy, was hy Simon, wat 'n tovenaar was, né? Pastor Ja, Simon tovenaar, ja. En toe hy sien wat die Here doen deur die apostels, toe wil hy ook dit hê. Is ek reg? Dis reg. So, dieselfde gebeur hierso wanneer sommige mense sien wat die Here deur jou doen, broer Christoon, wat die Here deur my doen, wat die Here deur ons elkeen doen, wat nou al meer standvastig is, Pastor Early self, Pastor Marius, Pastor Zelna, my vrou, Pastor Sandra, dan is daar sekere mense, en daarom wil ek hê julle moet baie mooi luister wat ek praat, is daar sekere mense wat aan jou latch, wat nie deur die Here gestuur is nie, maar wat aan jou latch van hulle wil eintlik dit hê wat jy het. Hoor gou mooi. Ja. Hulle wil nie Jesus, hulle verhouding met Jesus bou nie, regtig nie. Hulle wil daai hê wat u het. Verstaan nie? Ja. En daai is een van die gevaarlike goed. Ek stop goed daar, as enigiets wat iemand wil sê rondom dit, voordat ek in die materiaal ingaan van die skrif vanaand. Ek dink apostel. Ek sou raai, dankie apostel, ek luister nou na hier. Apostel. Hy is eintlik 'n baie gevaarlike storieetjie apostel. Sorry gou Pastor Errol, broer Christoon praat nou. Nee, ek dink apostel se Europa is so lekker nou, en vir my is ek dink ook die ons skryf van 2 weke terug apostel. Hy gaan ten gronde apostel. Hulle ten gronde gaan gebrek aan kennis apostel, because why? Ek dink hulle kon nie onderskei dis met reg en verkeerd was in die ou nou die Jim Jones apostel. Dis maar via waar om die opsie van die hand die 5 punte ook inkom apostel. Hoekom jy die Here moet dis woord moet leer ken apostel om te kan deursigtig verstaan apostel. Ja. Dis wat ek wil sê apostel. Dankie Pastor Errol. Thank you. Pastor Errol? Dankie broer Christoon. Ja apostel, dit het al baie keer het ek dit al so ondervind dat mense wil net van wil jou eintlik melk. Hulle wil jou melk en hulle wil net by jou ontvang, hulle wil nie self die woord van die Here bestudeer nie. Korrek. En dan kom hulle met die storie, hy verstaan die woord so, wat verstaan jy omtrent die woord? Daai is spesifieke skrif. Korrek, ja. Korrek. En dit is baie duidelik dat al wat ek vir 'n persoon sê, luister, wat sê die skrif vir jou? Dan moet jy handel volgens die skrif. Ja. Nee, ek het maar net gekyk wat sê u omtrent. Nou kom ek agter dit is 'n gemelkery, dit is hy wil meer uit jou hê, hulle wil hoor wat jy sê, wat
Waar val jy uit met die woord? Hoe ken jy die woord? Daai tipe klas van goed. Toe apostel dan ek verwys die persoon maar net terug na die skrif toe. Dis al. Korrek, ja. As Korrek. gaan is wat ek kan sê, gaan lees wat sê die woord. Jy moet handel volgens die woord. Exactly. Ek wil ook naam sê vir ons dierbare, is dit Regine Dees. Baie welkom. Jy is ingeskakel by ons. Dit is lekker om hier te hê, hoor. Goeienaand, Regine. Goeienaand, suster. Sinds Peter 5. Die mic is af, apostel, sien ek. No, that's fine. Baie dankie julle. Is nice om ingeskakel te wees. Goeienaand, dierbares. Goeienaand. Is lekker om die stem te hoor. Okay. So, ek wil graag na 'n skrif toe beweeg saam met julle. Ons het nou daai agtergrond nog geskets van Jim Jones, van hoe hierdie ander groep ook nie die skrif geïnterpreteer het nie en die leuns van die vyand gevat het en 'n ander koers ingegaan het. En ons gaan later en hopelik volgende soos die Here ons uitspaar die 5 soules doen. Maar ek wil graag hê as jy die Bybel sit, kom ons braai na 1 Petrus hoofstuk 5 toe gou asseblief. 1 Petrus hoofstuk 5, né? As jy ek sal die Engels lees en u kan maar die Afrikaans lees, as jy daar is kan jy net vir my sê, dan kan ons lees. Die vers apostel. 1 Petrus hoofstuk 5 vanaf vers, kom ons lees vanaf vers 1 asseblief. Ek sal vir sê wanneer op, né? Ek is daar apostel. U kan hom lees vir ons asseblief. Ek vermaan die ouderlinge onder julle. Ek wat 'n mede-ouderling en getuie van die lyde van Christus is, wat ook 'n deelgenoot is van die heerlikheid wat geopenbaar sal word. Hou as herders toesig oor die kudde van God wat onder julle is. Nie uit dwang nie, maar gewilliglik. Nie om vuil gewin nie, maar met bereidwilligheid. Ook nie as heersers oor die erfdeel nie, maar as voorbeelde vir die kudde. En wanneer die opperherder verskyn, sal julle die onverwelklike kroon van heerlikheid ontvang. Baie dankie pastoor. Baie dankie pastoor. Waardeer dit. Kyk hoe mooi wat hy praat en ek gaan dit in Engels lees, vers 3. Hy sê, neither as being lords over God's heritage. So hy sê eintlik, jy moet nie kom heers oor die kudde van die Here nie. Ja. Ek moet nie kom heers oor die kudde van die Here nie. En En ons sien in Jim Jones se geval, in die ander geval van wat is hy ou se naam, dat ek gou vinnig sy naam weer vir ons noem, wat ek gesê het, julle kan self gaan navorsing doen. Ons noem dit die Davidians, right? Ja. As jy so daai van onder na David Koresh. Ja, van David Koresh wat geglo het, hy is nou die nageslag van Dawid weer. Dat mense kom by 'n punt wat hulle glo, sommige mense wanneer hulle onder die vyand se invloed kom en toelaat en nie meer wysheid en kennis wil gebruik nie. En soos ons reg genoem het 'n paar weke gelede, was dit 3 weke gelede, 2 weke gelede in die boek Christus, my volk gaan ten gronde mense gebrek aan kennis. Dan is daar ander mense, ander gelowiges wat dan hierdie mense aanhang en glo hierdie mense moet heers oor hulle. En dis nie wat die skrif sê nie. Ja. So, neither as being lords over God's heritage, but being examples to the flock. Yes. Kan jy dit gou weer in Afrikaans vir ons lees asseblief? Wat een is dit door die derde Vers 3 asseblief. Vers 3. Asseblief pastoor. Ook nie as herders oor die erfdeel nie, maar as voorbeelde vir die kudde. Sê gou weer, ek het nou iets anders gehoor. Lees dit gou weer asseblief. Ook nie as heersers oor die erfdeel nie. Jammer apostel, ek het gesê herders, jammer. Ja, ek wil steeds hoor herders daar so. Moenie worry nie. Ja, nee, jammer, ek kan verskoon. Ja. Nee, ek kan ook 'n fout maak. Maar die bares, kom ons praat gou daaroor.
Wat sien julle in die verband in? Maak dit sin wat ons praat hierso? Absoluut, apostel. Die skrif is baie duidelik dat ons dat is nie die volk van die Here moet beheer soos pionne nie, waar jy kan rondskei. Ja. En dit is so belangrik, apostel, dat elkeen het hy vrye wil ontvang van God om hom te dien na hartelus. Ja. En nie dat daar beheer op hulle toegepas word, hulle rondgesjant moet word, deur dat hulle moet verstaan, die leier, die heerser moet alleen na geluister word nie. Ja. Maak nie saak wat die ander mense sê, hy moet alleen die sê reg en Hy is soos 'n God. controle. So, Ja. apostel, dit is wat ek verstaan. En daardeur, soos wat ek die skrif verstaan, moet ons as herders van die kudde van God, moet 'n voorbeeld wees van hoe God gedien moet word. Nice. Korrek. Dankie, apostel. Baie dankie, Pastor Errol. Dis powerful. Broer Christoon, Pastor Eugene, enigiets van julle kant af? Ek dink Pastor Errol het mooi omgevang, apostel. Ek dink een wat ek baie te bystand, apostel, is altyd 'n mens moet God vrees die mens vrees, apostel. En baie keer in vandag se lewe, ek dink baie mense daarvan gepreek al. Jy gaan skelm rook, maar jy gaan nie op jou pastoor met jou apostel met jy vrees meer mense, apostel, en dit wat baie keer gebeur. Mense wil mense beheer, apostel, of dit nou fisies is, nog op praat van ons geestelike lewe, maar ook in ander gevalle, apostel, wil mense regeer en mense maar hulle aanbid, maar as vergeet, apostel, wat is eintlik 'n doel van jou bekeringskap, van jou Christendom, apostel, mense van daai konsep weg, apostel. Korrek. Dat is die ding wat mense soos dat wat apostel van praat, die twee manne, hulle wil mense hulle mag hê. Verstaan, apostel, dit is baie verkeerd en Ja. soos die woord van Manuel teen, apostel. En wat ek ook baie mooi verstaan, apostel, ek dink die woord is al so, kan ek sê, oud al, apostel, maar hy lewe, apostel. Ek besef het nou wie hy lewe van die, dat is lang teruggeskrewe, apostel, maar het vind nog vandag se lewe in plaas, apostel. So ja, ek dink ons het 'n lewendige woord en 'n lewendige God en ek dink daar's een boek, ek kyk baie hoe ateïste debat saam met nou gelowiges en ek dink wat die ou sê is, wys my 'n boek wat so lank teruggeskryf is, maar jy nou vandag se lewe kan toepas en die lewe is so gemodernise, maar die boek van die Bybel is nog so spot on, apostel. So ja. Korrek. Ja. I agree with you. Enigiets anders? Kan ek byvoeg iets? Ek Yes, dink net yes. ek dink ons het nou ons fokus is nou op die heers om te heers oor die volk. Maar ek dink die fokus vir my wat vir my nou gehighlight word hier is to take care of the flock. And how do you care? When we care, kan jy nie wil rule. Because caring comes, it's a hard thing. As ek het so kan stel, caring is a hard thing, and when you care for people, you automatically love them, and you give and deposit within them what you have. En met die gevolg is dat die silly by punt kom waar jy wil 'n rule, but ek meen maar we call to equip the saints. Ja, as ek het nou net, dis maar net my 5 cent, sorry julle. No, dit's reg. Aan ons luister. Is daar nog iets? Dis lekker om te luister, net hierbares. Ek weet Absoluut, apostel. Wonderful. Nou, as ons daai punt kyk, so Jim Jones het geroel en hy het by die lordship gekom wat hy sê, julle vertel nie vir my nie, julle leer nie vir my nie, ek is die leier hierso. En hy het so ver gegaan dat hy oor die 900 mense laat gif drink het en hulle het gesterf. Dit is hoekom dit so belangrik is dat ons gereeld groei, ontwikkel, leer volgens die woord. Dit is so belangrik. Ons sien hoe mense verlore gaan en deur die feit dat hulle nie weet wat die waarheid is nie. En net as gevolg van dit kry ons as Christene daai slegte naam. Jim Jones, die Davidians, ons het gesien daarso wat hulle doen. Hierdie man het ons gesê hy is nou Dawid se
'n klein agterklein kind en mense moet hom volg. Selfde storie gebeur. Hulle word deur die ATF, die FBI, daar kom 'n skermutseling, hulle skiet heen en weer oor mekaar, paar mense sterf en daar breek 'n brand uit, mense sterf in die brandhoek self in daai Christen kamp omgewing en daar word 'n klad weer op die Christen naam gegooi. Maar ons ontleed nie die ding nie, ons kyk nie wat gaan aan daar nie, wat het daar gebeur nie. En nou ons praat eintlik vanaand of ons moet kom na die konsep toe van hoe verdedig ons die Christendom? Hoe verdedig ons geloof? As ek nou vir enige een van u moet vra en die vloer is oop, hoe sal u die Christen geloof verdedig? Wat 'n konsep ook al. Wat is u opinie van dit? Moet ons dit verdedig of moet ons dit nie verdedig nie? Ek hoor gou by u. Daar's verskillende, ek gaan dit net gou nou op die vleis gee. Daar's verskillende konsepte van nie ons moet nie, anders sê ons moet. So, wat is u opinie? Apostel, ja, uit die aspek my eerlike opinie en dit is my standpunt. My Christendom moet ek verdedig. Om die eenvoudige rede. Ek staan by die woord van die Here. Ek skaam my nie vir die evangelie van Christus nie. En om daai eenvoudige rede, apostel, leef ek my Christendom uit en niemand gaan dit van my af kan wegvat nie. En dan kan ek ook teruggaan na die woord toe wat vir my leer, wat sê, ek dink dit is, ek verwys na apostel Paulus wat sê, die sterwe van Christus het vir my 'n wins geword. Is vir my 'n wins. So, op grond van dit, apostel, is dit vir my belangrik om my Christendom te verdedig en daarby te volstaan en uit te leef. Okay. Dankie, Pastor Errol. Enigiemand anders? My ook, apostel, ek moet verdedig word, apostel, dit bepaal my leefwyse. Verstaan, apostel, dit is, ek dink as mens Johannes 3:16 en hy sê die liefde bedek alles. Verstaan, apostel, en hy teruggaan, want so lief het God die wêreld gehad, apostel. Hy het opoffer ek en u gehad, so in jou daagse lewe om opoffer, apostel. So jy gaan, as ek sê, ek moet hom defend, apostel, because why? It's my lewendige doel, apostel, want waarvoor lewe ek? Verstaan? Okay. Hy gaan dan hele maak vir alle nasies, apostel, en dat ek het 'n taak gekry. En om hy taak kan uitvoer, moet ek mee met jou van God. En ek moet gaan sê hy lewe. Verstaan, apostel? Die ander manier as om nie om te verdedig nie, want waar glo ek dit, apostel? Verstaan nie? Ja. Ek hoor dit sê, fantasties. Pastor Eugene, nog enigiets van die kant af? Jo, om ons geloof te verdedig, ek apostel in die veld waarin ek nou is, word ek baie gechallenged. En ek moet sê dit is 'n battlefield hier buite. Ek wil net so vluggies net Vrydag iemand vir wie ek baie lief is, 'n familielid van my. Ons het 'n ewige uitval gehad. Ek was so seer. Jammer dat ek dit nou met julle deel. Maar oor ons verskillende sienswyse wat ons het oor die woord en waar Israel en Iran nou in oorlog is. Dit was nou 'n tipiese voorbeeld van 'n kontroversie wees met what do you believe and what do you stand for? What does the word of God say? Do you stand on the word of God of laat jy sommige goed net slide? En ek sê dat die waarde vir ons as Christene is in ons lê in ons getuienisse, né? So it's personal experiences with the word of God wat eintlik die fondasie is vir alles wat ons gaan argue. Ek moet nou defend is nou die woord wat ons gebruik, but het kom neer op die ou einde, you need to argue. En dan nie argue in die sin van baklei nie, but you need to reason with people in terms of to getting your point across. And you can only do that
by the word of God, nee, in the word of your testimony. Ek glo daaraan, pastor, en ek dink dis waar vir ons gekol is, die purpose wat die Here ons hier op aarde het is, en ek stem met die ander vorige pastore saam, that we need to, at some point, there's sometimes that we just sort van be respectful and listen, maar as a sekere tye that we need to stand up for what we believe in. Thank you. Baie dankie vir elkeen se insaag. Dankie Pastor Jean. Julle laat my baie goed dink hierso, maar ek wil gou kan ek gou 'n spanner in die speakers ingooi hierso. Seker ek apostel ons luister. Hulle sê ons devil's advocate, né? Ek kom so agter apostel. Nee, ek wil nie met julle fight nie. I'm not gonna I just want to throw in something. Wat gaan julle maak as iemand vir julle sê ja, maar die woord sê en 'n diensknegt van die Here moet nie twis nie? Hoe gaan julle dan benader? Wat sou julle dan doen? Apostel, ek gaan die persoon reg help. As die woord van die Here sê, veral in Spreuke, die wyse Salomo verwys daarna. Moenie 'n dwaase te regwys nie. En dan kwaad word. Dis waar. Maar Okay, maar u antwoord nog nie my vraag nie. ek wil sê ek kom daarna toe, apostel. Ja, antwoord gou my vraag net. ek is besig om julle uit te vang op 'n wy, maar ek wil sien of iemand kan snap gou. Herhaal net gou weer gou daai vraag, apostel. Voordat ek herhaal, broer Chriswin, Pastor Rosine, is daar iets wat julle wil sê? Ek is bang vir die antwoord weg, man. Nee, maar hoe mag jy 'n antwoord? Ek kan nog altyd 'n antwoord vir ons gee. Maar ek sit my nou in die scenario. Somebody comes up to me and say the word of God says this. En as die een besig om my te challenge. Then I really need to know what he's talking about at first. En wat vir my is die belangrikste is dat ek hom luister. Sometimes wil ons baie gouer praat as wat ons luister, sodat ons kan, hoe kan ek sê, elkeen se interpretasie van die woord is mos nie dieselfde nie. So we need to listen to one another before we go to anything. Maar dan is daar ook die wat jy nog gepraat het van twis of something, ek het iemand die dag op iets gepraat. Die woord van die Here is duidelik dat dit hy sê nie dat ons nie mag kwaad raak nie, maar hy sê ons moenie sondig wanneer ons kwaad raak nie. So soms is die goedjies ook daar om ons kwaad te maak, maar ons moet ook let op hoe ons kwaad raak nie. Sorry, Okay. No, thank you. Okay. Ek sien julle speel baie rondom die punt. Julle speel Pastor Erlen, Pastor Regina speel baie rondom die punt. Broer Christus, ek luister gou vir u. Apostel, ek dink baie keer moet jy die woord in konteks vat, apostel. Soos waar. Geef hom maar 'n klap. Right? Okay, kom ons vat aan. Ja, apostel, ek dink die woord sê goed op 'n sekere manier, apostel. Jy moet daai situasie waar hy skrif om in die Bybel geskryf, apostel, in konteks vat. Verstaan, apostel? Op watter manier moet jy dit toets, apostel? Verstaan jy nou? So ek dink apostel as hy vir jou skrif gee, ek sou sê waar die skrif van vrou waar die skrif staan en kyk wat 'n konteks skrif gegee word, apostel, voor ek gaan sê as van toepassing by ons, apostel. Verstaan jy nou? Okay. Kom ons gaan na die skrif toe. Kan ek vir julle die skrif sommer wys op die skerm miskien? Of julle Bybels gaan kyk. 2 Timoteus 2 vanaf vers 23. Ek wil gou hier, julle moet net gehoor wat veral broer Christo nou gepraat het. Want ons praat die hele tyd oor konteks, ons praat oor kultuur, ons praat oor geskiedenis, ons praat oor taal. Wie het daar gepraat? In watter konteks is daar gepraat? En hoe kan ons daarvan leer? You know? Want ek het al baie kere mense by gesê, ja, maar jy is 'n Christen, maar jy mag nie vir my met my debatteer nie. Jy mag nie vir my teregwys nie. Jy mag nie vir my twis met my twis nie. Dan gebruik hulle die woord twis.
stry. You know? En ek wil graag hê jy moet nog ook kyk wat sê hierdie skrif hierso vir ons. 2 Timoteus hoofstuk 23, 24, 25 en 26. As iemand wat dit vir ons kan lees asseblief. Ons sal lees apostel, ek dink pas eerlik dit hy het geraak. 23. Moet nie om met dwaase en sinneloose tydvrae inlaat nie, want jy weet toch dat dit net resies veroorsaak. 'n Dienaar van die Here moenie resie maak nie. Inteendeel moet hy vriendelik wees teenoor almal, bekwaam en om ander te leer en iemand wat onreg kan dra. Met vriendelikheid moet hy teens teregwys. Dat kan wees dat God hulle bekeer en hulle tot kennis van die waarheid bring. Dan sal hulle weer tot nigter insig kom en vry raak uit die vangstrik van die duiwel, waarmee hy hulle gevange gehou het, om sy wil te gehoorsaam. Baie dankie. Pastor Eerlik, u die ou vertaling by u. Ja, apostel. Kan u daai vir ons lees asseblief? Sekerlik, apostel. En die dwaase en onverstandige strydvrae moet jy afwys, omdat jy weet dat dit twis verwek. En 'n diensknegt van die Here moet nie twis nie, maar vriendelik wees teenoor almal, bekwaam om te onderrig en een wat kwaad kan verdra. Hy moet die weerspanniges in sagmoedigheid teregwys, of God hulle nie miskien bekering sal gee tot die kennis van die waarheid nie, en hulle weer nigter kan word, vry van die stryk van die duiwel, nadat hulle deur hom gevang was om sy wil te doen. Amen. Okay, wat sê hulle nou van daai konteks? Enige iemand? Be gentle. When you correct somebody. Dis waar. Is dit wat ons sê? Ja, apostel. Ja. Dis waar, apostel. Ek dink apostel was 'n skrif gegee, ons het laas jaar by 'n mens apostel gaat over maning. En die skrif, ek ken nie hoe hy skrif staan nie. En die skrif sê dat iemand nou weggaan, moet hy beter voel apostel as jy vermaan het. En ek dink, het tap so in mekaar aan apostel. Jy moet dit met liefde doen, met liefde apostel. Dat een verstaan en baie keer, ek is van die mense, ons vat 4 met 4 apostel. Verstaan nie, sê. Alles as die mense op jou afkom met dinges, dan val jy hom ook aan en staan apostel, dan dit nie goed he. So in die woord sê was mooi apostel, hy, jou geveg is nie vlees en bloed, maar eigenlijk hy persoon moet jy, sal kan zijn apostel, van die punt af, wat hy jou siening sien apostel en jou siening volg. So dat wat ek met so meng apostel toe, ja. Korrek. Enig iemand anders? Baie dankie oor Christus. Enig iemand anders? Broer Chris, kan dit nie beter gestel het, dankie apostel. Wonderful. Want dit is so diep hierdie skrif. En weet jy, as ons vanaand moet begin sit en die skrif unpack, hermeneutically, dan gaan dit 'n hele storie vir ons afgee. En ons gaan nie eens beweeg na want ons wil beweeg nie. En ek kan al klaar sien, ons gaan nie die skrifte almal doen, of die skrifte begin regtig doen wat ons wou doen nie. Want ek wil gou vir julle 'n paar gedagtes gee. Daai woord die twis, in die Engels is strive, né? Strive. En vers 24 sê hy vir ons, ek het hom op die skerm geshare met julle, and the servant of the Lord must not strive, but be gentle unto all men, able, apt to teach, patient. Dat sê vir my baie goeders, geweldig baie goeders, want ons praat hier van die vrug van die gees betrokke hier, ons praat werke van die vlees hierso, ons praat hier van 'n knegt van die Here, 'n kind van die Here ook self, ons praat van die Here, Alpha en Omega, wanneer ons kom by strive, dan is dit die Griekse woord, makomai, en dit beteken letterlik, kyk daarso, to war, so. And figuratively, to quarrel, dispute, fight, and strive. En die Griekse woord is so diep in die verband in. En daarom mense moet regtig gaan kyk, wat is die motief, wat is die
ek ben in die polisie werk en dan vra hulle ons altyd wat is die motief nê vir die misdaad nê? So, jy moet gaan kyk agter hy woord. Wat sê hierdie woord regtig en wat sê die frase, die Griekse konteks, waarvan praat dit met ons? En dit praat letterlik van to fight of armed combatants or those who engage in a hand-to-hand struggle, letterlik. En dit wys my dit raak baie vicious, dit raak baie gevaarlik. You know? En hier kom het, of those who engage in a war of words, to quarrel, wrangle, dispute of those who contend at law for property and privileges. So die feit raak lelik letterlik. Maar eintlik wat die woord van die Here vir ons sê is, hou vir jou kalm. Dis wat hy sê. We must be calm, gentle, patient, and through that we need to bring meekness natuurlik, and through that we need to bring instruction to give a defense of what we believe. Dis eintlik waaroor dit gaan. Die ander party gaan kwaad raak, miskien. Maar ek moet kalm bly. And there are ways of engagement with people. Ek het een keer toe as ek besig om straatevangelisasie te doen en toe is daar 'n hele paar ouens wat ons noem of geloofs wat ons noem rastas. En toe ek met hulle met die een begine praat, toe wil hy nou aggressief raak. En toe sê ek hom, wow, laat ons kalm bly. Because there's rules of engagement when discussing an issue, when learning somebody else's opinion. En die eerste ding is, in die verband, en eintlik wat die woord hier praat met my, en met ons as Christenes, ons moet ons God respekteer, ons moet onsself respekteer, en ons moet ander mense ook respekteer. Amen. Al stem ek nie saam met hulle opinie nie. Al stem ek nie saam met hulle dogma of hulle lering nie, ek moet nog steeds vir hulle value en dit vir hulle wys. Daai is die difference van hoe ons engage met veral met opponents soos daai. En dit maak 'n major difference. Jesus, dink gou mooi, dink gou 'n paar voorbeelde van Jesus. Kan u dink aan hoe Jesus met van sy mense geengage het, wat met hom nie saamgestem het nie, of wat hom gechallenge het, om wat hom wou stenig, om wat hom wou doodmaak. Ek kan dink aan een gedagte waar hy van die vrou praat wat hulle wou stenig. En wat hy op die grond geskryf het. Hy het hier geloop en skel en twis en beklei daar nie. Hy het in meekness gepraat met sy vrou, ek veroordeel jou ook nie. Eenvoudig soos dit. So die example van Jesus word hier ge-echo, word hier uitbasyn in hierdie skrif, en as jy mooi daarna kyk, dan sien jy Jesus in hierdie skrif. Absoluut. Amen, apostel. True. Dit is die verskil wanneer ons begin regtig sê, maar ek wil soos Jesus wees. You know, en the challenge my, kom ek wees eerlik, elke dag. Want ons kan gou react tot 'n ding, in plaas van om te sê, Here, ek bring nou uit my stoorkamer uit die skrif, of uit my lewenstyl uit, wat ek geleer het, wat ek moet toepas, ek pas dit nou toe, met hierdie persoon. Nou ek dink aan die mense, ek glo, nie net dink nie, ek glo in die mense werksopset, moet sy baie hierdie tipe van gesindhede inbring om te defend. Want ons dink ons defend net wanneer iemand 'n false teaching miskien bring, of soos die voorbeeld wat Pastor Eugene gebruik het van Israel en Iran. Ons defend net in daai ways in, but eintlik defend ons eie lewens ook. As jy mooi kyk, daar's 'n rede hoekom die Here sê, deur apostel Paulus hierso, and the servant of the Lord must not strive, but be gentle. Want as jy gentle is, en dit is vir my krities nogals belangrik om vir my te verstaan, en dat jy ook hoor wat ek hierso nou oorgooi, wanneer ek gentle is, teenoor alle mense in hy opsiging, wat ek besig is om 'n gesels met het, of 'n debat met het, en ek is besig om te teach, dan gaan ek kalm wees. Ek gaan geduldig wees.
ek gaan regtig voel wat is die woord in Afrikaanse meekness. Julle het nou die Afrikaanse Bybels, anders moet ek probeer shift hierso. Sagmoedigheid. Sagmoedigheid het om wat oor te bring. Ek moet 'n konsep oorbring. Instructing those that oppose themselves if God, you know. En dit is so interessant want as ek 'n kalm gaan bly, dan gaan ek nie hoë bloed. Nee, hy gaan nie skyrook het hier. Hy gaan nie. Dit gaan nie gebeur nie. Nou het ons al ooit so daaraan gedink al as Christene. Nee, Of apostel. het dit by my gekom, ek moet nou my punt bewys. Ek kan nou Zwaar. jare terug in my lewe, dierbaar is, ek wou net my punt bewys. Ek was op die feitheid, you know, I must win the debate. Later toe moes ek leer, wow, stop gou hierso. Jy veg mos nou nie teen 'n mens hier niemand. Kalmeer jou slag en jy maak jouself siek letterlik met die goed. Jy's so omgekrap. You know? En dit doen nie goed aan my nie. So ek moet myself ook defend. Ek weet nie maak dit sin die baris. Ek wil nie vir jou maak dit sin. Apostel, kan ek nog iets byvoeg? Yes, please people, please. Ek kan onthou my ma, jy weet mos hulle daai hier jou vader en jou moeder goedes gehad wat so so ek weet nie ceramic ding gehad wat so altyd in die mure gehang het. Nou my ma het een gehad in die voorkamer wat gesê het, when two quarrel, both are in the wrong. Hy is 'n oulike een. Nice. That is so powerful. Regtig waar. En weet julle so dink gou mooi. Sorry, is daar nog iemand wat iets wil gesê het rondom dit? Oor jou well-being ook self. Ja, apostel, toe ek nog in die wêreld was, moes ek vlug nie oor my neus loop nie, ja, wil ek weet hoekom loop hy oor my neus. Dit is nie daar toe ek in die polisie was. Maar toe die Here my siel kom red, het ek van hy vinnige kwaad word. Ja. Wanneer ek met iemand engage het. Ja. Hy vinnige kwaad word, het ek stelselmatig begin afleer. Awesome. En soos wat ek die woord van die Here begin studeer het, het ek hy dan aangeleer. Bly kalm. Hy persoon wat opvloeiend is, bring jy na jou vlak toe. Ja. Dit is wat ek deur my jare van Christen wees probeer toepas in my alledaagse lewe. Moenie in betrokke raak in 'n bekgeveg nie, as ek dit so kan stel. Waar hy persoon net al meer en meer opstook nie. Jy moet kalm bly en bring hom op sy punte en daardeur wys jy hom op sy verkeerde punte totdat hy persoon jou punte insien en dan hy dan sien dat hy korrek is of reg is. Ja. Dit is maar wat ek wil sê. Dankie apostel. Baie dankie. Nog iemand? Anders gaan ons aanbeweeg. Ja, ons kan aanbeweeg apostel. Ek dink ek wil die skrap uit dink sê. Die eerste vers apostel maak dit so vir mense openlik. Moenie om met dwaase sinloose stryd en vra inlaat apostel. Baie keer as met mense praat apostel, ek kan nie besef net maar die ou is van die pad af. Verstaan apostel? En dan besef jy ook dat dit is nie moeite werd die apostel, wat die moeite werd. Jy moet dit enige mag sien dan besef ek maar ek gee nie oor die apostel, maar ek dink vir my eie bes wil apostel dat ek nog nie ingaan nie. Moet ons elke gesprek wen, die baris. Broeker alle ding ja, as waar ek dink ook ek is 'n baie ou, ek dink apostel, ek is baie rustig deesdae, maar ek was ook so apostel, ek kan met druk apostel op 'n sekere punt dat ek bag soos daai apostel, maar ek het daar ook afgeleer apostel. Ek dink is baie keer dit wat die woord ook sê pas eerlik van dwaas. Jy kan sien apostel, die ou is hy's baie van die pad af. Hy's nou glad nie naam wat hy moet wees apostel. Dan sal ek net sê dan sê wat die skrif nie lees maar weer ek terug na my toe. As ek kom net so dadelik apostel en ja. Korrek. Want baie so ek wil graag vra Pastor Edel, kan u weer gaan na Spreuke, u het gepraat daar van die twis. Askies, kan u weer hy skrif vir ons gee?
Die ene hierso in Timoteus apostel. Nee, Spreuke. Wat u gesê het van die twis. Toe u Van die Salomo, vraag wou beantwoord. Iets van Salomo, ja. Salomo het jy gesê. Iets van Salomo gesê te pas hier. Ja, dit Salomo wat verwys moenie 'n dwaas bestraf nie. Ek kan nie onthou waar die skrif staan in Spreuke nie, maar Okay. maar hy verwys definitief moenie 'n dwaase. Ek het net verlede week het ek die skrif gelees en ek het dit gememoriseer, maar ek het dit alweer vergeet. Kan ek dit gou skrif vir u gee? Kan ek die skrif vir u gee? Asseblief. Spreuke 26 vanaf vers 4 tot 6. Kyk gou daar. Ek het hom apostel. Kan Moenie jy dwaas gou lees praat. Ja, Ja, dis reg, ja. Antwoord is dwaas nie na sy sotheid nie, sodat jy ook nie net soos hy word nie. Dis waar. Ja. Antwoord 'n dwaas na sy sotheid, sodat hy nie wys is in sy eie oë nie. Ja. Okay. Ja, daar's Is jammer gou. En dan Spreuke 23 vers 9. Kyk, jy het hom. Ja, Spreek nie voor die ore van 'n dwaas nie, want hy sal die verstandigheid van jou woorde verag. Was die eerlik, maar u kan nie vir Broekeriston hoorie nie. O, jammer apostel, jammer. Ja, is Hoor, fyn pas. Nee, is geen pas. Ek gaan dit deur, man. Ek het nou die nuwe vertaling en pas eers so ou vertaling is bietjie baie beter of dit baie meer diepte. So is fyn pas en ek gaan dit by hier. Ja, ek vra nederig op verskoning man. Nee, pas en fyn probleem. Ek is so in love met die ou vertaling, jy weet dit. Hy sê dit met Nou wil u vir ons nou oorheers vir die ou vertaling pas die Here. Nee. Dis 'n grap hoor. Asseblief Dis reg apostel. Okay, so Ek dink hy koop. wat? Sorry, Ja. ek dink hy koop nie seker nie hiervan van toepassing nie. Al die ou dinge het verbygegaan. Ek dink pas die nuwe vertaling het hom bietjie te maklik gemaak. Ek dink die ou vertaling het diepte. En jy het nogals baie van hy's baie verkleineer hierso in die ou van die nuwe vertaling. Ja. True. Okay. So as ons nou terugkom na om op lyn op te kom weer van defending the gospel, daar is mense wat glo nee, jy moenie die Here sal self wat defend. Ek verstaan, ons moet verstaan, daar is daai punt. God will speak because he's God. Right? En ons kan nou sê as mense wat ons wil. Maar ek het dan gesien hoe die Here intree in dinge en mense dissiplineer. My dissiplineer, my leer. En hoe hy ook vir my leer. As ek nou byvoorbeeld geglo het op 'n stadium het ek die Here gefight man, you know, en God het my kom leer en my gesê nee. Hy het sy woord verdedig teenoor my. Hy het hom verdedig teenoor my. Nie dat hy dit nodig gehad het nie, want hy's God. Ek is mens. Ja. En ons vergeet dit by kere. En hier kom ons in die woord van die Here en ek wil vir jou skrif deurgee dat u net verstaan hoekom ons die ding praat. En ons gaan nou vir volgende week gaan dit nog steeds in die topik inhardloop because dit is so belangrik om die defense van die gospel te verstaan want daar word baie min aandag in kerke rondom hierdie aspek gegee. What do you believe? How do you believe it? And how do you defend what you believe? Verstaan? Yes. En ek praat vandag met my suster, ek sê van weet jy wat, toe ons jonger, sy sê vir my weet jy sy praat reflekteer toe op haar kind en hoe so baie meganismes moet ingebou word om hulle karakter te versterk nou. En dit is so baie werk wat daar moet ingaan om die identiteit te versterk en te bou. Ek sê van ja, want in die vroeë dae in ons tyd en sê ek van askies tog was ons karakter baie dieper versterk van 'n jong ouderdom af. Luister, ons het kennetjie gespeel, ons het allerlei goedes gespeel, ons het daai motoriese goed gedoen buite in die pad in op die veld, by die vlakte in die riviere
whatever the case may be, ons het geleer ketties maak, allerlei klomp goeters, en so daar was so baie koördinasieplase van, boonop het ons geweldige streng ouers gehad, ek weet nie van julle nie, maar ek het streng ouers gehad, so karakter was op verskeie maniere gevorm, en jy het amper so sterker uitgekom in die meeste gevalle in. Vandag sien ons hoe ons baie met ons kinders moet werk, geweldig baie met ons kinders moet werk, en hoe baie invloede daar is, wat ons kinders wil verwoes of verlei of leens deurgee. En nou kom die woord van die Here in 2 Timoteus 3 vers 16. As jy die Bybel sien, kan ons daarna toe gaan. En dit praat so powerful met ons. Iemand kan dit vir ons lees asseblief. Ek het nie 'n probleem nie. En dan as daar van julle is wat graag hieroor wil praat, kom ons praat gou 'n bietjie daaroor in die konteks van defending the gospel. Né? 2 Timoteus 3 vers 16. 3 vers 16, ja, Pastor Errol. Okay, Pastor. Broer Christoon of Pastor Dies kan maar lees as wel geleentheid gee. Ek het Pastor Errol maar. Maar Pastor Errol nou granty. Sal ek lees? Is ek reg? 2 Timothy 3 16. verse 16. Yes. Ja. All scripture is inspired by God and is useful for teaching the truth, rebuking error, correcting faults, and giving instruction for right living, so that the person who serves God may be fully qualified and equipped to do every kind of good deed. Ja. Powerful. Is that to up to verse 17? Ja. Yes, ma'am. Ek weet nie, wat sê julle die bars? Wat sê die skrif hierso? Wie praat hierso? Met wie word daar gepraat? Hoekom word daar so gepraat met hierdie persoon? Ja, dis apostel Paulus wat vir Timoteus hier onderrig apostel. Fantasties. Wat hom leer Fantasties. om aangaande die Christendom, as ek dit so kan stel. Ja, die pastoor Timoteus, né? Dis reg, ja, apostel, dis reg. Enigiemand anders? Ek hou van die gedagte wat hy praat. Hy sê all scripture. All scripture. Jy kan sien daarso, né? Dit is vir my so interessant om dit te sien. En is given by inspiration of God and is profitable for doctrine. Dit is so waar. En as jy moet opbreek, doctrine, reproof, correction, instruction in righteousness, en dan sê het that the man of God, en dit praat van die persoon van God, die mens in Christus en in die Vader, Seun, Heilige Gees, moet volkome toegerus wees vir goeie werke. Ja. So dit is nie van, ek het nou my goeie werke gedoen, nou is ek klaar nie. Dit is van, kyk mooi, hier sê dit, doctrine. Ek gaan gewoon Afrikaans toe, laat ek gewoon Afrikaans toe gaan die baris, jammer. Die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, daar is die woord. Kan jy sien? Ja. Tot teregwysing, tot onderwysing, aan die geregtigheid. As hy maak het baie duidelik. As jy net, ek gaan jou leer hier. Daar's verskillende konsepte hieraan verbonde vir die ontwikkeling van die mens van God, vir elke goeie werk toegerus. Yes. En die Engels sê vir my so nice, as ek het gou vir julle kan gee weer, kan wie vir julle die Engels gee? Kyk goed daar so, ek gaan sommer na die Amplified version toe vandag. Dit sê, all scripture is God-breathed, given by divine inspiration, and is profitable for instruction, for conviction of sin, for correction of error and restoration to obedience, for training in righteousness,
learning to live in conformity to God's will, both publicly and privately, behaving honorably with personal integrity and moral courage, so that the man of God may be complete and proficient, outfitted, and thoroughly equipped for every good work. Dit is vir my gevaarlik wat hier staan. Baie powerful. Apostel, net gou weer hy vertaling asseblief. That's the amplified version. Mense, ek wil net vir julle noem, as julle belangstel, ek gaan gou 'n ding op die skerm gooi. Ek wil gou die app wat ek gebruik kan jy op jou phone ook laai, né? En dit gaan jou baie help met jou Bybel vertalings en goodies. Dit is free, maar jy kan Bybels bykoop. Okay? En ek promote dit vir enige gay nie. Ek gebruik dit oor die afgelope jare al en dit help my. Dit help my geweldig. Dis nie al studiemateriaal wat ek gebruik nie, maar ek het die amplified version. Jy sal sien hier langs die kant, dis 'n klomp Bybels hier so wat hier lê. En is Afrikaanse Bybels, is die Strong's Concordance Bible wat vir jou, ek het gewoonlik hierdie boeke gehad, hierdie dik boeke gehad van hierdie goeters. Ekskuus. Maar ek het van dit weggegee en ek het heeltemal digitaal gegaan, is makliker want ek het alles by my op my iPad, wat ook al, rekenaar, MacBook, wherever you go. En dan hier is die site, ek wys net vir u kan self daarna gaan kyk as u belangstel vir u foon. Let me just share that with you. Stop what I share. En dan wys ek net gou vir u hoe lyk dit? Want ek weet mense, iemand het my gevra wat nog nie ingeskaak wat ons recordings kyk en is een van my kollegas by die werk en hy het ook my gevra maar hy sal like daai app ook. Toe dink ek, weet jy, ja, ek sal hierdie so sê because mense het dit nodig en mense soek sekere materiaal en baie keer wil mense nie die goed met u deel nie of met my deel nie because they feel they have certain entitlement to it or they will lose their power and influence when they preach or teach or whatever. Ek is 'n boek van daai goed. Ek is klaar met dit gaan oor Jesus vir my en die Vader en die Seun en hoe in my lewe kan na vore kom en dan ander mense se lewens kan na vore kom. So dis Olive Tree Bible software soos julle daar kan sien. En ek wil gou daar ingaan as ek kan. Waar as ek kan nou gaan gou in die Bible software. So hier's dis Olive Tree, daar is hulle die Bible software, daar gaan ek in, julle sien dit alles op die skerm, as ek reg is. Ja. En dan sal jy sien, dit praat daarvan, download the app. So die app kan jy download na jou rekenaar toe, jy kan dit download na jou Android device toe, whatever the case may be. Maar, baie nice. Daar's reading plans en audio Bible, study tools, Bible resources, cross-platform soos ons sê. Soos byvoorbeeld op my rekenaar kan ek uit 'n notes tipe ding ook in wat jy kan maak. En dan kan ek dit synchronize met my rekenaar, met my laptop, met my MacBook, met my Android phone. So gaan dit aan. Maar ek noem dit net vir u, né? Dat u net weet. Alright. Ek hoop dit help dierbaar is. Ja. Yes, awesome. Dis baie apostel, dankie. Dit is 'n remarkable resource wat op is. Dis een van die resources wat ek gebruik. En as jy Bybelname soek mense, kom ek sê vir julle, ek soek nie nog lang stories met 'n Bybelnaam hier. Ek kry hom sommer een keer. Ek het byvoorbeeld daar's boeke oor prayer byvoorbeeld ook. Bybelname, ek wil net gou kyk waar is my goedjies van my Bybelname. Hulle lê iewers later het jy so baie goeders dan moet jy maar nou begin sterk wees om te gaan soek. Daar's Josephus se boek ook self oor hom ook self, baie belangrike figuur van die geskiedenis. En dan het ek 'n exhaustive Bible. Soos dit Moses byvoorbeeld, ek gaan dit gou met julle share. Ek gee vir julle resources dat julle net weet. Stop presenting that. En represent hierdie ene. Daar's hy. Ek het nou gou vir julle gewys. Ek was mos nou by die dinge se gewees, by die Bybel gewees. Toe sê ek nee, maar ek soek Bybelname. Right? Daar's Moses byvoorbeeld. Julle kan dit sien. En dit sê taken out of the water.
saved out of the water, saved from the water, drawn out, drawn forth. Nou, hierdie in jou preke in jou leringe in, wat jy vir jouself leer, wat jy vir ander mense leer, is baie dinamiese tools om te gebruik. No? Okay. Right. Let's get back quickly here. En ons het nog 'n paar minute oor, nog so 7 minute oor, dan gaan ek. As daar enige vrae, enige kommentaar voordat ek gou die laaste skrif gaan hanteer vir vanaand. Enigiets wat jy wil noem. Enigiets wat jy wil sê rondom wat jy al gesien het nou en wat jy dink en wat jy gewaar. Ja, Apostel, het spreek, die woord spreek baie duidelik. Tot my as sulks, ek sien die skrifte wat ons tot dusver hanteer. Sien ek definitief uit 'n ander perspektief. Ja, kyk, sommige kere dan voeg dit nog hier binne my is, maar dan moet ek vir my pause om nie iemand iets te sê wat hy nie wil hoor nie. En die skrif is baie duidelik met my, daaromtrent ek moet kalm bly. Ek moet myself beheer. Ek moet sagmoedig bly. En sodat ek nie die duiwel 'n inkomkans kan gee nie. Dit is waaroor dit vir my gaan nou vanaand, om nie die duiwel 'n inkomkans in die lewe te kan gee nie. Ja. En daarom, en ek sien wat Apostel Paulus hierna verwys. Ek dink ons het dit al op 'n stadium al behandel. En dit is maar net weer 'n herinnering aan hoe kind van die Here moet leef volgens die woord van die Here. Dis maar wat ek wil byvoeg. Dankie, Apostel. Baie dankie, Pastor. Enigiemand anders voordat ek gou die konteks net so 'n bietjie na vore bring? Okay. You kan maar voortgaan. Yes, you can. Okay, thank you. So, kyk gou hierso in 2 Timoteus hoofstuk 3 vanaf vers 1. Ek sal aanraai dat u die hele hoofstuk lees om die konteks beter te verstaan ook. Dan die voorafgaande 2 hoofstukke ook. Net om te sien wat gaan hier aan. Hoekom is Apostel Paulus as die mentor, as die teacher nou so ernstig met Timoteus en om vir hom te sê in vers 13, nee wag, vers 16, all scripture, as amper soos hy bring dit tot 'n slotsom die hele ding van waar hy die hele retoriek voor die tyd gehad het, en hy sê vir hom eintlik, all scripture is God-breathed, given by divine inspiration. Daar's 'n rede hoekom hy hierdie goed sê vir hierdie man, vir hierdie pastoor. En hierdie pastoor het hom gevind, as jy gaan kyk, geliefdes, ek sal net eers die skrif, die hoofstuk vat, en hy sê, vers 1, but understand this, that in the last days, dangerous times of great stress and trouble will come. Difficult days that will be hard to bear. For people, en hy sê, dit is waaroor dit sal gaan, want dit is wat gaan gebeur. For people will be lovers of self, narcissistic, self-focused, lovers of money, impelled by greed, boastful, arrogant, defilers, disobedient to parents, ungrateful, unholy, and profane. And they will be unloving, devoid of natural human affection. Oh, dis die waarheid, devoid of natural human affection. En ek weet nie of jy dit opgelet het wel nie, maar jy kry mense deesdae wat geweldig kil en koud is. En dis amper, hulle was nooit geleer om lief te hê nie, om te lag nie. True. You know? En kyk wat praat hy sê, and they will be unloving, devoid of natural human affection, calloused and inhumane. En daar is mense wat nou inhumane is. My suster vertel my vandag, 'n groot man, just like it. Hy's nou oor sy, hy moet ek sê 70s, wat ook al, 80s. Die ou, hy het nie eens 'n regte selfoon nie. Hy moes die kerk gaan oopsluit en ek dink die kerkklok gaan lui of iets moes hy gaan doen. Op pad kerk toe sal een element
nie vir hom sy foon afvat en dan nog vir hom stoot ook nog nie. Toe kon hy nie op nie, want toe sy heup gebreek. Verstaan nie nou? Vandag die baris. Nou, hier, dit is die goedes wat ons aan praat hierso. Inhumane. Irreconcilable. Mense, jy gaan sulke gevalle kry. Irreconcilable. Ons kyk nou na hierdie storie van Iran en Israel. Irak en almal die mense wat teen Israel is. Ons sien al hierdie goeters. En dit lyk of die lande so irreconcilable is met mekaar. Ons kyk na hoe politieke partye sê, ons gaan nou, wat sê hulle, 'n Verenigde Staat regering het, maar op die einde van die dag split hulle so uit mekaar uit weer. Malicious, gossips, devoid of self-control, intemperate, immoral, brutal, haters of good. Traitors, mense, dit is 'n klomp goed wat ons hier lees. Ek raak so bang vir die goed nou. Ja, true. Weet julle, ek is eerlik, ek raak nou bang vir die goed wat ek hier lees nou weer. Ek kan maar nou sê ek is nou 'n kerkleier of wat ook al, maar ek raak nou 'n bietjie bang nou. Reckless, conceited, lovers of sensual pleasure rather than lovers of God. Holding to a form, nou sê hulle, 'n outward godliness religion. Although they have denied its power, for their conduct nullifies their claim of faith. Oh my God. Avoid such people and keep far away from them. Ek gaan ons alweer met 'n stelling. Ek raak bang as ek hierdie goed lees. Dit is amper soos jy moet nou wegbly van verskeie mense nou af. Jy moet, of eintlik wat ek hier lees vir my, jy moet jou perke ken, jy moet jou bane ken, jy moet jou limits staan. Yes. Dan gaan hy verder. En jy sien hierdie konteks, hoekom hy hierdie goed skryf. Mense, ons moet klaarmaak, is 9 o'clock. For among them are those who worm their way into homes and captivate morally weak and spiritually dwarfed women weighed down by the burden of their sins, easily swayed by various impulses. Hier praat hy, en in die konteks wat ons nou begin kyk, nou sien ons, hy praat hier van gelowiges ook hoor, hy praat nie van die wêreldling nie. Hy praat van die kerkmens. Ja. Nou raak het eindelijk is, nee? And absoluut. Always learning and listening to anybody who will teach them, but never able to come to the knowledge of the truth. Mense, ek sien dit te veel. Vers 8. Just as Jannes and Jambres, the court magicians of Egypt, opposed Moses, so these men also oppose the truth. Men of depraved mind, unqualified and worthless as teachers. Sure. Kan jy sien maar, hulle het hulle voorgedoen. In regard to the faith. But they will not get very far. For their meaningless nonsense and ignorance will become obvious to everyone, as was that of Jannes and Jambres. Now you have diligently followed. Kyk hierso, nou bring hy die fokus terug na hom as die mentor weer. Followed my example. That is my teaching. Van wie af het hy Paulus sy teaching gekry? Van die ander disciples wat dit van Jesus af gekry het. Volgens die woord van die Here. Conduct, purpose, faith, patience, love, steadfastness, persecutions and sufferings. Ek is so bly vir Paulus. Die Here weet, hy praat nie net van die glory nie, hy praat nie net van die bling en van al die sterretjies nie, nee. Hy praat ook van die kruis, verstaan? Suffering. Ons moet daardie gaan. Such as happened to me at Antioch, at Iconium, and at Lystra. What persecutions I endured, but the Lord rescued me from them all. Yes, amen. Hallelujah.
Nee, maar ek wil nie verder gaan nie. Ek wil nou eintlik so stop, maar wat julle wil nie ophou nie, man. Is al 3 minute oor 9 al. Maar okay, kom ons lees vers 13. But evil men, kyk hoe daarso, and imposters. Dis 'n gevaarlike saak, die imposters. Oh, come on. Mense in die kerkwêrelde in. Dis van ons grootste gevare. Ja. Alles daai imposter wat die valsheid inbring. En wat wil op die kruis reflek. En hulle wil nie Jesus moet op die kruis. Die opgestane Jesus moet reflek nie. Ja. That's the problem here. Ja. Will go on from bad to worse, deceiving and being deceived. But as for you, hier kom dit nou weer, hy bring dit weer terug. Hy het eers hom as 'n mentor gebruik. Hy gebruik sy ma en sy ouma as 'n mentor hierso. But as for you, continue in the things that you have learned and of which you are convinced, holding tightly to the truths, knowing from whom you learned them and how from childhood. Van 'n kind af. Karaktervorming, ontwikkeling. Daar's so baie aspekte. You have known the secret writings. Kyk hierso. Daar was al skrifte in daai tyd, die heilige skrifte was al daar. Die skrifte was daar in daai tyd, man. That's true. Which are able to give you the wisdom that leads to salvation through faith, which is in Christ Jesus, not in yourself. In surrendering your entire self to Him and having absolute confidence in His wisdom, power and goodness. En dan die skrif het ons klaar behandel, die gedeelte. Daarom sê ek gaan lees 'n bietjie weer deur. Ek vra die Here regtig vir wysheid, rondom hierdie aspek, want hier's diep goed in. Hier's baie diep konsepte in. En wat ek moet leer, wat ek moet toepas in my lewe. En as ek dit vir my moet vat al klaar, dan wonder ek hoe gaan iemand anders dit nog vat? Ja. Watter vriende moet ek uit my lewe uitsny? 'n bietjie minder in kontak mee moet wees. Watse TV-programme, watse gesprekke, watse social media, watse moet ek miskien perke opsit of walls opsit en sê nope. Ek gaan my nie compromise vir dit nie. So mense, closing statements. Kom ons begin. Enige iemand. Kom ons begin. Enigiemand kan dit sê 'n closing statement oor die wat ons nou gelees het. Dan gaan ons afsluit. Wat sal ons van al hierdie dinge sê, apostel? Ek wil net sê, apostel, dankie vir julle wat ek het so net die link gesien op die pastors groep en het gedink, wow, Regine, skakel in, you might just come across something that will benefit you, and I must say, really, ek het baie om te gaan lees, en ek het al so baie hierdie skrifte gelees, en het lyk vir my net asof die Here net op die regte tyd vir my die regte skrifte gee, sodat ek weet nou, dit is 'n manier dat ek by hulle moes inskakel vanaand, om weer 'n ander siening te kry, oor personally wat ek deurmaak, julle weet, in die professie wat ek nou in is, gaan dit taaf, en hier wys die Here net weer eens vir my, man, die imposters, ek is die verkeerd nie, is just, hoe kan ek sê, hy sit net vir my die seal op, dit wat ek ervaar, and you can't always put it in words, but the word is already put into words, and it's holy, and it's there to reprimand, and it's there to teach us, en om vir ons net op te bou. Ek wil net sê, baie dankie vir vanaand se geleentheid, en die laaste skrif in Timoteus het regtig in alle aspekte van my lewe dieper kom praat vanaand, en as regtig werk om te doen, en ek dink net, hoe sê Timothy, sy personal words is haar gedeelte wat hy sê,
and no one stood by me the first time I defended myself. Ja. Nou, dan gaan 'n tyd kom wanneer jy alleen voel ook en alleen staan maar die skrif gaan vir ons vooraf. Dit is wat gaan gebeur. Be alert. This is what is going to happen. But you stood stand the test of time. Stand. So jy gaan nie deurkom en hy sê daar die laaste gedeelte en dit is vir my so mooi geweest. I was able to proclaim the full message for all the Gentiles to hear. And I was rescued from being sentenced to death. Omdat hy getrou gestaan het, het hy geweet die Here kom vir hom deur. So ek wil net vir julle ook bemoedig, we need to stand firm en ons moet die dinge gaan kom en soos apostel ook gesê, die goed maak 'n mens bang. Dit maak 'n mens bang en jy ondersoek jouself aan mekaar, am I really right living? As ek regtig the righteousness, as ons die waarheid ken nie, kan ons kom met die questions en ek meen dit is normal om te kyk, is ek regtig daar, maar baie dankie vir vanaand vir dit wat julle ons kon engage het ook, ek is dankbaar vir dit, né? Apostel. Awesome. Yeah. Thank you for that. Enige iemand anders? Dankie, pastor. Ja, apostel, ek dink ons begin met die skrif apostel vanaf vers 1 en het kom so op by my vanoggend, ek en 'n kollega praat en hy vra my iets en ek gee hom antwoord en ek wil iets goed doen. En hy sê vir my, hoe wil jy dit doen? Onthou, hy sê vir my, mense selfsugtig, sal hy persoon dit vir jou doen, dink aan jou familie ook en dink aan dit. En ek staan en ek dink my, en op 'n manier, hoe geet hy vir my, om my goeie daad te los. Verstaan? Ek staan en hy oortuig my om selfsugtig te wees apostel. Eerlikwaar, omdat ek sê vir vanaand apostel, die skrif sê vir my, ek is dieselfde ding met 'n lig wees apostel. Al lyk dit hoe donker, jy moet altyd die goeie dinge doen apostel. Jy moet altyd mense, ek sê altyd, jy moet altyd mense of so as verander. En ek besef nou vanaand apostel, die skrif is so waar apostel. Mense as selfsugtig, hulle is eiewys, hulle net vir hulle self en jy moet 'n verandering maak. En ek wil sê vanoggend my punt ek op staan was reg geweest. Maar die vyand kom op so 'n manier, hy gebruik jou familie, hy gebruik die en daai om te sê maar sal hy vir jou doen, maar dan gaan jy daaroor apostel, gaan oor jou hart. En jy moet optree en die skrif is so nice apostel. Hy gee vir ek 'n opdrag hoe ek moet lewe en hy sê ook wat in die wêreld gaan gebeur apostel en hy maak goeie voorbeelde en hy gee padkos, hy gee handleiding, hy gee als. Hy sê volhard in geduld, liefde en volharding apostel, in geloof en ek dink ek is vanoggend so vinnig geswaai uit my goeie daad apostel en hy regverdig die vyand, ek is so nie vyand, hy regverdig dit so mooi. Sy persoon vir jou doen en ek dink dit gaan nie daaroor apostel. Ons moet regtig was, ons moet waaksaam wees. Hy is 'n goeie ene. Hy is 'n goeie ene vir Christman. Ek wil net sê, weet julle hy's 'n powerful aspek wat broer Christman noem. En hier praat Paulus van dat ons toegerus is vir elke goeie werk, né? So ons gaan nog weer oor dit ook praat, moenie worry nie. Ons gaan nog daarby kom. Baie dankie vir daai pastor Eugene en broer Christman. Is nie heeltemal uit apostel. Pastor Errol is heeltemal weg apostel. Pastor Errol is heeltemal, ons nog nie die laaste gedeelte gehoor die apostel. Nee, ek kan maar aangaan, ek luister vir u. Okay. Nee, apostel, as ek alles saamvat, die woorde is vir ons gegee om ons as kinders te korrek. En ek kan sê soos koning Dawid sê in Psalms 75, verhef julle horing nie daarbo en spreek nie met 'n trots uitgerekte nek nie. Want nie van die opgang of van die ondergang, ook nie van die woestyn van die bergwortels nie. Maar God is regter. Hy verneder die een en verhef die ander. Ja.
So vir my apostel moet ek die naam van die Here kan uitleef, voorhou en aan ander sodat ander kan sien die lig wat uit ons skyn waar apostel Paulus verwys. Ons moet soos 'n oop brief wees vir die wêreld. Ja. Ons moet leef volgens die woord en elkeen wat dan sien die voorbeeld wat gegee word apostel ook daai begeerte en hy wens kan hê om ook soos ek en u te kan leef. Yes. So die woord is vir my gegee. Dit sê vanaand vir my apostel. Weereens leef volgens die woord. Ja, Amen. en ek sê apostel dies en broer Christian, duiwel gaan hy challenge ons, hy challenge ons elke minuut van ons lewens. Ja. Daarom moet die woord van die Here in ons harte wees apostel. Dat ons presies kan weet wat van ons verwag word. So. Dankie apostel. Dis powerful. Baie dankie Pastor Errol. Ek waardeer so dat ook 'n mens besef nie altyd hoe belangrik dit is om nog net net te gesels oor die woord. Dit is eintlik waar oor die Bybelstudie gaan. En vir my gaan dit nie oor totale nie, hoeveel mense hier in is nie. Dit gaan nie vir my oor wie of watter ras hier in is nie. Dit gaan vir my oor kom ons praat oor die woord. Kom ons leer die woord saam met mekaar. En kom ons deel met mekaar dat ons gebou kan word en sterker kan word en die koninkryk van die Here vorentoe kan vat. Die lekker ding is, iemand het eendag vir my gesê die lekker ding is van hierdie online meet. Hulle kan lekker die koei sit, lekker toemaak met die koberse en kyk. Ja. Definitief, jy kan jou geniet, Amen. Maar mense, kom ons sê net dankie vir die Here vanaand. En dan gaan ons in vrede. Volgende week gaan ons dieper in hierdie defense of the gospel. Daar is nog baie meer diepte in want die skrif wat ek volgende week gaan definitief begin mee soos die Here ons lei is 2 Timoteus hoofstuk 2 vers 15. Ons alweer in Timoteus in. En so hier gaan 'n diep saak uitkom met die ene. Want ek gaan baie klem lê op hy skrif, lê. En ek gaan op miskien sê maar is dit nie dieselfde soos die ander ene nie. Want as jy vers 16 lees, en vers 17, en vers 18 lees, en vers 19, dan gaan jy sien Paulus het so hoe kan ek sê 'n diepte gehad met Timoteus rondom hierdie kwessie in die kerk, rondom die kwessie hoe jy na die kerk moet kyk, na die gelowiges moet kyk om dit te doen. Ek sê baie kere en ek gaan hiermee afsluit, die pastoor is nie 'n security guard of 'n polisieman nie. Yes. Maar hy's 'n herder. Absoluut. En baie kere moet jy 'n leraar wees, baie kere moet jy 'n evangelis wees, maar hy moet eintlik Jesus uitstraal of sy moet Jesus uitstraal, reg? Yes. Christen dieselfde ook. Ons moet daar wees vir God se plan. Diebaars, baie dankie dat jy ingeskakel het, baie dankie vir u geduld en u tyd. Hierdie is gerekord en ek sit dit op ons YouTube channel so oor 'n paar dae en dan kan jy weer daarna gaan kyk, né? Amen. Okay, kom ons sluit dit af. Ek gaan vir iemand vra wie wil vir ons afsluit vanaand om net vir die Here dankie te sê vir die tyd. Kan ek bid? Jy kan. Vader, ons eer U, ons loof U, ons aanbid U. Daar's niemand soos U nie. Dit is Dankie Here dat alles, Vader, rondom U seun Jesus Christus revolve. Yes, Lord. En baie dankie Here dat ons vanaand kon ingeskakel wees, nie net met mekaar, Here, maar met U. En dankie Here dat U deur elkeen kon werk, Here, dat ons vanaand kon leer van mekaar. Hallelujah. It's only fools that despises to be taught. En Vader, Here, vanaand wil ons die fools wees nie. Dankie Here vir die dieptes wat U vir ons oopmaak deur mekaar en dankie vir apostel Vader Here wat die leiding geneem het vanaand met hierdie teaching. En dankie Here dat ons van vanaand af Here dit sal kan toepas in ons lewens.
Yes, Thank you, Lord. Lord. U het die verandering reeds gebring en daarom ons as die volgelinge, Here, net soos Timoteus, Here, wil ons in gees en waarheid U volg. Ja, En ek Here kom bid, Jesus. Vader, Here, dat U vir ons, Vader, Here, die defense sal wees. In Father, Jesus naam. Here, Yes. you say in your word that you are our glory and you are the Hallelujah. lifter of our heads. Yes, Lord. En ek That's kom true. bid, That's right. Vader, Here, dat elkeen sal sien, Here, hulle huishoudings Yes, Lord in die Jesus. naam van Jesus. Maak ons toe oor die kos en dierbare bloed en Baie seën, dankie Vader, dat jy dit Here, doen, wat Here. nog gaan gebeur. In Jesus naam, Yes, Lord. amen. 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 Praise the Thank you, Lord. Geliefdes, mag u 'n awesome week verder hê tot ons